Ek wil met u hierdie week bietjie gesels oor die Heilige Gees. Gister was Pinkstersondag, wat afgelei word van die woord Pentekoste in Grieks, wat letterlik beteken 50 dae na Paasfees. In Handelinge 1 vers 8 sê hy, en julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, om my getuies te wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria tot aan die uiterste van die aarde. Hoekom kry ons krag? Ons kry krag om getuies te wees van die Here. Die krag van die Heilige Gees maak ons bekwaam om getuies te wees. Ek was 'n baie skaam mens op skool gewees, 'n baie skaam jong seun. Kon nie praat voor mense nie. Maar die dag toe die Heilige Gees in my kom, toe kon ek praat voor mense, toe kon ek die woord bedien, kon ek vir mense vertel het van die Here, kon ek 'n getuie wees vir die Here. En as ons toelaat dat die Heilige Gees in ons kom woon, dan maak hy ons bekwaam om die werk van die Here te doen. Die Here Jesus het vir sy disippels gesê, wat as julle nie weet wat om te sê nie, want hulle het gevra, wat sal ons sê toe hy hulle uitgestuur het? Toe sê hy, in die uur sal die Heilige Gees dit aan julle gee. As ons toelaat dat die Heilige Gees beheer neem in ons lewe, dan sal ons altyd weet wat om te sê. Kom ons wees getuies vir die Here.